Altyd lekker om vir Marthinus Visser, besturende direkteur van Akademia, hier by ons te verwelkom. Môre. Hallo, Leon. Wat maak Akademia 'n unieke studietuiste? Wel Leon, ek dink die eerste uniekheid is dat ons 'n Afrikaanse instelling is. So Afrikaanse studente is lekker tuis by ons. Dan ek dink die tweede ding is Akademia is verbind tot wat ons noem die klassieke ideale van die universiteitswese. En wat dit maar in kort beteken, is dat ons twee dinge doen. Die een ding is ons wil studente wêreldklas oplei in onderskeie beroepe en professies. Maar die tweede belangrike ding is dat ons ook 'n saak het met die karakter en die menswees van studente. En in daai opsig doen ons 'n klomp goeters en een van hulle is onder andere, ek noem dit nou maar, is dat ons studente lees die ou klassieke tekste, soos byvoorbeeld Homerus se Odysseia, waarvan die film nou gemaak is. So ons studente praat lekker saam oor die film. Nou ek dink die laaste dingetjie wat ek wil noem, Leon, is dat ons dan ook 'n voltydse aanbod het en dan ook 'n nauurse aanbod. Vertel my 'n bietjie van hierdie nauurse model. Hoe werk dit en hoe maak dit dan vir studente dit moontlik om studeer terwyl hulle dit dalk werk ook? Ja. So ek dink die eerste ding is as studente die klasse in die nauurse model begin na ure. So mense wat werk kan studeer. En hoe dit maar werk, is studente draf virtueel klas saam met die dosent in die klas en dan is daar 'n baie gedigte aanlyn leerbestuurstelsel wat studente dan ook ondersteun. En ek dink die stelsel werk baie goed. Ons het eintlik baie sukses met ons nauurse model. Watter programme word op hierdie nauurse model ook aangebied? Martinus? Ons bied programme uit al die fakulteite aan, waarvan die grootste natuurlik is die ekonomiese bestuurswetenskappe, en daarin is programme soos die BCom ondernemingsbestuur, wat ons grootste program is, en ook BCom rekeningkunde, dis vir die ouens wat wil CA's word, 'n hele ander klomp BCom programme. In die geesteswetenskappe is daar daai formidabele politiek, filosofie en ekonomie kwalifikasie. In die natuurwetenskappe is daar 'n BSc rekenaarwetenskappe, en die opvoedkunde 'n klomp nagraadse kwalifikasies en in die regte ons LLB kwalifikasie. Kyk jy na so 'n nauurse model, dan voel jy dalk jy as student gaan dalk nie die 'n studenteervaring hê nie. Is dit so of hoe lyk daai studenteervaring op hierdie nauurse model van julle? Kyk Leon, die behoeftes van nauurse studente is uiteenlopend. Daar is studente wat baie oud is wat daar studeer. Ons oudste student is nou 82. En dan het jy jong mense wat uit die skool uitkom en ons bou 'n studentelewe rondom al daardie behoeftes. Dis baie interessant om te sien hoe 'n aanlyn studentelewe eintlik ontwikkel het oor tyd, maar dan kan hierdie nauurse studente ook deelneem aan die voltydse sportprogramme, kultuurprogramme en dies meer. So eintlik het hulle 'n baie lekker ervaring. En ek dink in al die opsigte, daar's ook studentestrukture vir studente wat nauurs studeer. Hulle kan ook op die komitees en die studenteraad verkies word en dies meer. Maar ek dink ons hele span studenteondersteuners wat op kampus is, is ook daar vir die nauurse studente. So ek dink hulle belewenis is dat hulle bykans so studente is wat op kampus is. Dan waar kan kykers meer inligting oor Akademia en hierdie nauurse afstandsstudie van julle kry? Ek wil net sê 5 September is daar 'n aanlyn inligtingsessie oor ons nauurse model en hier in Oktober is daar ook oop daar by die sentrums, maar al die inligting is op ons webwerf, mooi verpak, almal kan dit daar kry. 82, so jy sê ek het nog 'n kans. Jy het nog 'n kans, Leon, gaan groot. Ek gaan verseker. Dis altyd lekker en is wonderlik om te sien hoe julle woeker daai kampus loop daar in die ooste van Baie Pretoria, dankie. die bou, so ons sien baie daarna uit om jou weer by ons te sien. Dankie, Marthinus. Dankie, Leon. Dit was Marthinus Visser, besturende direkteur van Akademia, en is lekker om te sien wat hulle doen.